guys. Hope you had a good day today. It's Tori's aunt, and of course, we didn't forget about you guys to update you guys. And we wanted to vertel you about Misha. We didn't actually tell you about our dog Misha because we took over them. Okay, so Misha was our dog since 2023. Sorry, ek kan nie praat in Afrikaans. Kom maar, ek praat van in Afrikaans. En toe het ons soos in normaal opgestaan, Ons kan Engels, aangetrek. ons kan Engels en Afrikaans praat, so ja. Ja. So ons het normaal opgestaan, ons het aangetrek vir die dorp. Ons nog nie na Misha gaan kykie, want sy gooi het op en sy kan nie geloop het nie. En toe het ons na dorp toe gegaan. Ons het teruggekom. Toe het ek buite gaan speel op die tamboerien, ek voel nie op die swings. En toe het ek buite gegaan en toe sien ek Misha by die kruiboom, onder die kruiboom. Toe het sy rek gehuil die hele tyd oor my en toe het my ouma gesê, "Maak die hond net dood," en skiet die hond dood vir my oupa, want hy het verbygery. En toe het my oupa niks gery, hy het eers geantwoord nie. En toe het ek soos in haar kos gegee en vir haar water op gegooi dat sy nie, want dit was warm daai dag gewees en ek wou net sy rek uitgebrand het nie doen. En toe het soos in toe het ek en my sussie 'n bietjie na huis gegaan. Ek en my sussie het 'n bietjie gepraat. My sussie het op die foon gaan speel en ek het op my foon gaan speel. En toe soos in het my ma ons en toe het sy soos in gesê, toe begin sy te huil. Ek het nie geweet hoekom nie. En toe het my ma gesê Misha was dood. Toe hardloop ek na my kamer toe, toe begin ek te huil. Toe sê ek my sussie, toe begin sy sy ook te huil. Toe sê my ma, "Kom ons gaan kyk na Misha," en sê vir haar bye en toe kan ek eers na haar kyk. Goodbye, nie bye nie. Ja, en toe kan ek eers na haar gekyk het nie, want sy was my hond vir like 2 jaar. En toe het ons baie gesê, toe kom my pa by die werk van die werk af en toe het hy haar gaan grawe in die grond. En ons is nog steeds hierdie dag hartseer. Ons mis haar en ons is baie lief vir haar. Ons 2024. Sy was ons maatjie vanaf 2020. Sy was altyd 'n hulpvol hond, 'n speelhond en As ons eers daar kry het, was sy nie eintlik like moeg nie. Dag het ons sy haar favorite bal gespeel. Wonderlik en alles. En nou om te sê, ons is baie lief vir haar en ons mis haar. Want sy is altyd 'n hond wat ek net die bal gegooi dan gaan speel met sy met dit. En ja. So ja, love you guys. Love you guys. Have a good day and A good night. night. Bye. Bye.